Dit wat my die meeste ontstel is, dat hy vir 'n maand lank glad nie kontak gehad het met my en met Shawn Michael nie. Hy het hom vir 'n maand lank glad nie gesien nie en die feit dat hy vir almal jok dat hy in 'n nuwe verhouding is en wat hy my verneek het. So ja, dit ontstel my verskriklik baie. Wat wil jy graag hê moet die mense weet? Ek het hom nog baie lief en ek het baie seer en ek gaan vir lank nog seer hê. Ek wil net hê die mense moet die waarheid weet. Ek wil net hê hulle moet weet wat is die waarheid. Ek dink hulle verdien dit.